Maar hallo vriende. Ja, maar vandag wil ek net vir julle 'n bietjie 'n terugvoering gee op gister se gebeure. Gister was men nou Ronelli Stars en Phoenix se finale wedstryd vir die cup, vir die beker, ja. Ook almal het baie dinge gehad, hoe hulle gaan wen en wie gaan wen. Een span sê hy gaan vir julle weer aan, maar ook in elke geval wat toe gebeur het. Die manne het pas volgens die spel gegaan het van die begin af, het Ronelli Stars het hulle goed van saak gekoop. Ek weet nou nie wie die tos gewen nie, maar okay. Phoenix, of weet jy wel, hulle het gewen het en gesê, Phoenix Industrie, Phoenix gewen het, tos gewen en sê, hulle gaan self bed. Ek dink amper hulle het seker gewen, toe vat hulle, hulle gaan self bed, want hulle het gister gebed. En Ronelli Stars het hulle nogal mooi uitgebou, man, vir die eerste, ek dink hulle moet 145 gehad, of so iets het hulle gehad om te, wat hulle aangeteken het. En hulle toegelaat het 20 boelbeurte, maar toe die ding daarna begin en almal se oë was maar nou op die een van die Ronelli Stars se topspelers, soos hulle sê Tuli, en ongelukkig, nou, ek dink hy was 'n regte man, maar ek dink hulle het hom bietjie te vroeg ingaan. Hulle moet hom eers 'n bietjie later ingestuur het, maar toe hom eers ingestuur, seker om sommer die totaal seker gou op te stoor, dat seker gou 'n plan kan maak en die mense maar agter hom, maar ongelukkig toe is dit nou, ek dink 1 of 2 bolle, eerste 1 of 2 bolle van die staat af toe Asie Parkie gevat. Toe sit hulle nou met die, ek sê met die sterk kolwer, is nou as terug tussen die vriende weer. En toe moet die ander spanne nou die kastanjes in die vuur krap, maar ongelukkig het dinge nou toen so gewees, dat ek dink het, o, hy het goed gebed. Had 'n paar manne het hulle sommer, ek dink hulle het 'n bietjie roekeloos gespeel. Hulle was nie voluit gefokus op die wat gehepen het nie. Ek dink moontlik het hulle van die manne onderskat die hulle gespeel het. Ek dink, want dit is altyd ons probleem. Ons onderskat, maar ons vorder goed in 'n paar wedstryde en dan as jy weer wil kry, dan as jy jou beurt kom, dan verdwaal jy. En dit is wat daar gebeur het. En hulle het toe hulle paartjies so 1-1-1 verloor en einde van die dag toe sit nou 'n bietjie probleme. Die eerste 10 overs het hulle goed gegolf. Hulle het omtrent, man, Phoenix het iets in die 70 gehad vir die eerste 10 overs. Hulle het in die eerste 10 overs en die Ronelli Stars in die eerste 10 overs, ek dink iets oor die 60 gehad. So was die 4 agter gewees. Toe hulle met begin van die tweede sessie, toe het hulle weer 'n paar paartjies verloor. Maar toe moet hulle aanteken 86 lopies aanteken en 60 balle. Dit is haalbaar. Dit is nog nie so diep in die moeilikheid nie, maar jy moet net doen, nou moet jy bietjie vinniger kol, want jy kan nou nie meer twee balle, want so by gaan en kom, dan gaan dit die tempie opstoot en dan gaan die balle te veel word en dan kan jy nie die massa kom nie en dan gaan jy begin paniek en dan gaan jy jy gaan paartjies verloor en dit is wat toe gebeur het. In die tyd het die manne so roekeloos begin speel. Een paartjie na die ander paartjie het geval en op einde van die dag toe sit ons nou met nog laaste 3 oor. Nou 2 van die 3 paartjies wat ek nou net oor wil praat, die man by bus gevang ook, hier en daar bus gevang ook. Phoenix is ja, daar by, hulle was ook 'n paar man wat ook 'n paar blapse gemaak en dit kan gemaak het dat as Phoenix so by misgevang het, 1 of 2 disgevang, kan dit moontlik gemaak het dat hulle vir Ronelli Stars baie vinniger uitgehaal het. Miskien onder die 50, dis wat ek nog gedink het. Dit sê volgens my waar nie, maar maklik onder die 50 kan gebeur. Okay, mens weet nie hoe mense kan stel het nie, maar toe het dit toe gebeur en toe het die manne 1 vir 1 gevang. Tian het 'n TV shot gespeel. Jy weet nou, hy wat uit die wil so agter oors, ek dink hy het tipe reverse shot wat hy speel. En ongelukkig toe sy paartjie daarna geval. Hy shot en daar is nog 2 ouens oor. Die ander enetjie na hom wat ook sy paartjie verloor het, dis nou die laaste 2 manne wat nog oor was. Daai man het en hy het aan mekaar sy bowler bowl, dan het hy sy paartjie oopgemaak. Hy het agtertoe gestaan, teruggestaan om die bal seker met 'n gevaarlike 6 of 4 by te kom en dit het hy toe hom geklop en die paartjie het omgeval en daar is hy uit. En nou, ag wat, jy kan hom nou sê as die laaste man kan die honde waar opkom nie, want het nog eens 100 gehaal nie. En dit is waar die beste tog eindig. Ek dink Phoenix het vir ons gewen met 'n bonus, as jy so kan sê. Is nou wel die final, maar ek dink hulle het met 'n bonus gewen en hulle het ons oortuigend gewen, man. Ons was regtig nie in die match gewees nie, behalwe nou die laaste eerste 10 overs wat verby is, toe is ons nog in die lyn van haalbaar, maar nog nie op daai vlak. Het ons gesê ons het 'n bietjie meer lopies aan aangeteken en seker op tand en dit het wat gehepen het daar. Toe Phoenix geluk, hulle het ons gewen, hulle het ons oortuigend gewen. En as soos jy een van die manne wat gepraat het gesê het, as 'n span nie wen, het jy gewen, maar hy en Ronelli Stars, jy kan nie in 'n straat cricket oefen. Dan gaan speel jy op 'n veld teen ander mense. Jy kan nie jou kragte mee doen, jy kan nooit 'n veld lees nie, jy kan nie bepaal waar hy slaan nie en dit is wat daar gebeur. En dit is die fout wat die manne maak. Hulle oefen in strate, maar hulle speel op 'n land op 'n veld. Dis mos 'n lyntjie. Ongelukkig is nou so. Ons het nou nie verloor, ons het dit nou nie gemaak nie, maar dit is wees tevrede met die tweede plek. Ek moet hom so te aan te kom en dat die tweede eindig is nou iets wat jy gebaar. So geluk manne, alkant geluk. Kyk hoe ek die dinge vorentoe. Ek dag vir julle almal mense.